Die Borrelfamilie se badtyd avontuur. Jy luister na Klaar in Afrikaans. In 'n klein huisie, diep onder die see, het die Borrelfamilie gewoon. Hulle was 'n vrolike klomp borrels wat altyd op soek was na nuwe avonture. Elke aand, wanneer dit badtyd was, het hulle in die groot blink bad gespring en die pret het begin. Op 'n spesiale aand het Pappa Borrel besluit om 'n nuwe speletjie te speel. "Kom ons gaan op 'n skatjag," het hy uitgeroep. Mamma Borrel het 'n kaart uit haar borrelsak gehaal en dit oopgevou. "Hier is die kaart na die verlore skat van die seepkoning," het sy gesê. Klein Borrel en Baba Borrel het opgewonde rondgespring. Hulle het hul snorkels en duikbrille opgesit en was gereed om te begin. Die kaart het hulle gelei na die diepste deel van die bad, waar die borrels die grootste en mooiste seepborrels ooit gesien het. "Ons moet deur die borrelwoud swem," het Pappa Borrel gesê. Die borrelfamilie het deur die woud van groot en klein borrels geswem, elkeen met 'n blink en kleurvolle glans. Hulle het gelag en gespeel terwyl hulle deur die borrels gedans het. Na 'n rukkie het hulle by 'n groot seepkasteel gekom. "Hier moet die skat wees," het Mamma Borrel gesê. Hulle het die kasteel binne gegaan en in die middel van die kasteel was 'n groot goue borrel. Binne in die borrel was die verlore skat van die seepkoning. 'n Pragtige blink seester wat al die kleure van die reënboog weerspieël het. "Ons het dit gevind," het Klein Borrel uitgeroep. Die borrelfamilie het die seester versigtig uit die borrel gehaal en dit huis toe geneem. Hulle het die seester in hul huisie geplaas, waar dit elke aand helder geskyn het en die hele huisie met 'n sagte kleurvolle lig gevul het. Van daar af het die borrelfamilie elke aand nuwe avonture beleef. Maar die skat van die seepkoning het altyd 'n baie spesiale plek in hul harte gehad.